En dis so jammer dat dit eintlik maar in die mainstream kerk gebeur het, dat die boodskappe wat verkondig is afgewaterde idees wat ons in die middel hou en wat ons behoeftes basically voor Jesus hou. Julle sal krag ontvang om te kan sterf vir die Christus. As jy regtig agter my wil aankom, dan is daar iets soos gaan sit in die koste bereken, want die standaard is hoog. Want hulle het hom op die ouene nie veroordeel op grond van die Torah of die instructie van die Vader nie. Hulle het hom doodgemaak op grond van hulle eie wette en hulle eie tradities. En dis hoekom ek dink daar's geen probleem om te praat in terme van wat God vir my gedoen het. Daar's geen probleem nie, maar as dit my enigste storie is, dan dink ek mis ek die klem wat die woord sit om te sê ons getuienis gaan nie oor ons nie. Maar ons getuienis gaan om oor hom te praat.